Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons kyk na wyse woorde en beloftes vir die jaar wat voor lê. Vanoggend se wyse advies kom al van Dawid af. Psalm 27 vers 4 sê hy: Een ding vra ek van die Here en dit sal ek bly soek, om in die huis van die Here te bly al die dae van my lewe, om my te verbly in sy goedheid en in sy tempel daaroor na te dink. Dawid sê een ding vra ek, soek ek. Een ding vat my krag en my energie. En ja, in hierdie gedeelte sê ek wil in die huis van die Here bly, ek wil in die tempel bly. Ek dink nie dit gaan oor ek wil in 'n kerk bly nie. Ek dink nie dit gaan oor die gebou nie. Dit gaan oor wie se gebou is dit. Ek dink dit gaan oor wie se teenwoordigheid is in daai gebou. En Dawid sê as daar een ding is wat ek kan beveel, een ding is wat ek kan besluit en dan is het dit: ek wil by die Here bly. En hier is my vraag, toe jy jou lysie nuwejaarsvoorneme gedoen het, toe jy 'n paar besluite geneem het vir 2019, was dit een ding, wat jy kan sê, ek kan 'n streep deur al trek, daar is een ding wat ek begeer, ek wil naby aan die Here bly, en hy moet naby aan my bly, en ek wil hom raak sien, en ek wil van hom bewus wees, en ek wil na hom luister, en ek wil sensitief wees vir hom, en alles wat ek soek is eintlik weggesteek in hom, in sy wese, in 'n verhouding met hom. Dit is my diepste vervulling as mens, as ek weet, ek en God is goed, okay met mekaar. So kom ons bid dit saam, een ding wat ek van die Here begeer, wil naby hom bly, kom ons bid dit. Hemelse Vader, help ons daarmee, want Here, dis nie van U af waar die probleem lê nie. U is naby my, U is binne my, U is deel van my lewe, U is heeltyd om my, bo my, agter my, saam met my, U gaan voor my uit. Maar Here, ek moet U raak sien. En dis waarom Dawid sê, hierdie een ding het ek begeer, om naby U te bly. Help ons daarmee, help ons om sensitief te bly, help ons met ons oë, ons ore, alles van ons menswees, om U raak te sien. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.